Goeiemôre Graad Els, ek wil net gou vir julle die volgende gedeelte hanteer, want hierdie was oor die K-metode somme, paar huiswerksommetjies wat julle gehad het. Ons praat gou 'n bietjie oor. So indien jy die K-metode gaan gebruik, is as jy byvoorbeeld kom en sê in hierdie geval kry ons 'n hakie en daar's 'n kwadraat buite die hakie, kwadraat binne die hakie. Dit beteken ons gaan 'n vierde graadse vergelyking kry as ons hierdie hakie uitmaal. En dit gee vir ons 'n aanduiding dat die K-metode hier gebruik gaan word. So eerstens kyk ons na daardie gedeeltes wat soortgelyk is wat voorkom. So daar is 'n x kwadraat plus 5, x kwadraat plus 5, so kom ons stel k gelyk aan x kwadraat plus 5. Dan gaan ons k weer terug vervang. So oral waar x kwadraat plus 5 voorgekom het, het ons dit vervang met k, dan kry ons k kwadraat min 2k min 24 en hy is sommer in die standaard formaat geskryf, so daarvoor sal ons 'n punt kry. Nou kan ons hom hanteer soos 'n gewone kwadraatse vergelyking. Ons faktoriseer, onthou as jy klaar gefaktoriseer om te toets, die mond en die kakebeen, min 6k plus 4k is min 2k, wenkbrou k kwadraat, ok, en die ander wenkbrou min 24. So toets hom, nou kan ons twee antwoorde kry vir k. Daar sê ons kry 'n punt vir twee antwoorde vir k, 1k is gelyk aan 6, en 1k is gelyk aan minus 4, maar ons moet onthou, hulle het gevra nie om k op te los nie, maar vir x. Nou kan ons weer die x kwadraat plus 5 gaan terugvervang in k se plek in. Dan kry ons hier so x kwadraat plus 5 is gelyk aan 6, en x kwadraat plus 5 is gelyk aan minus 4. Nou word dit weer twee gewone kwadratiese vergelykings, en hierdie kwadratiese vergelykings is daar verskillende maniere hoe om dit op te los. Ons kan dit oplos deur gebruik te maak van die formule, en dit nie kan faktoriseer nie, of ons kan dit gaan oplos deur gewone faktorisering, indien dit wel kan faktoriseer. In hierdie geval kan ons sien dit kan faktoriseer, so ons kry twee faktore, x min 1, x plus 6, en dan onthou toets weer, min 1x plus 6x is 5x, en dan in hierdie kant kry ons 1 punt vir daai plus 4x plus nog 1x is plus 5x, en dit gee vir ons dan twee antwoorde, en daarvoor kry ons dus 1, 2, 3, 4 antwoorde vir x. Onthou, ons het gesê, oorspronklike vergelyking, as ek 'n hakie sou uitmaal, kry ons x terwyl 4, en dit gee ook vir ons 'n aanduiding van hoeveel x'e, of hoeveel antwoorde ons gaan hê vir hierdie vergelyking. Die tweede ene wat ons het, was dan f gewees. Nou, in hierdie geval, kan ons nie voor die hand lig en sien wat k se waarde gaan wees nie, of wat ons k moet maak nie, maar weer eens kan ons sien x kwadraat binne die hakie en 'n kwadraat buite die hakie. Hierdie hakie wil ek beslis nie uitmaal nie, want dit gaan wees drie terme wat ek gaan moet uitmaal, eerste term met al die terme, tweede term met al die terme. So ek wil hom beslis nie uitmaal nie, asseblief moenie daai fout maak nie. So kom ons kyk, kan jy iets sien wat soortgelyk is? Oor hier is een x kwadraat plus 4, oor daar is ook een x kwadraat plus 4. Hoekom kan ek nie die gedeelte binnen die hakie en die gedeelte daar gaan vervang met k nie? Ek dink daar was bykie een vangplekje gewees, so kom ons kyk, ons stel k is gelijk aan x kwadraat plus 4, x kwadraat plus 4, so dan kry ons k plus 3 kwadraat minus 2 maal k is gelijk, minus 9 is gelijk aan 0. Hy is in die standaard formaat, daarvoor gaan ons 'n punt kry, dan die volgende gedeelte gaan ons hom uitvereenvoudig, nou kry ons hom k kwadraat, daar k kwadraat plus 4k in sy mees eenvoudigste vorm, ok, en dan kan ons 'n k as gemeenskaplike faktor uithaal, so ons kry k, hakie k plus 4, want ons mag nie met 'n onbekende deel nie, ons mag net met 'n konstante waarde deel, so ons kry twee antwoorde vir k, k gelyk aan 0, k gelyk aan 0 of k plus 4 gelyk aan 0, dus k moet gelyk wees aan minus 4, daar is nou nog 'n punt. Weereens, is dit nie k wat ons wil oplos nie, maar ons wil vir x oplos, soos vat daai, sit dit in k se plek in, en al twee kante, dan kry ons x kwadraat plus 4 gelyk aan 0, en x kwadraat plus 4 gelyk aan min 4. So daarvoor kry ons 'n punt. Nou kan ons hierdie ene faktoriseer, jammer, kan ons hierdie ene faktoriseer deur x uithaal as gemeenskaplike faktor, en hierdie ene kan ons eers in sy standaard formaat gaan skryf, so daar gaan ek 'n punt kry vir die gemeenskaplike faktor, standaard formaat, gaan faktoriseer hom, en
dan krijg ons die soort antwoorden. X gelijk aan 0, x gelijk aan minus 4, en so krijg ons x gelijk aan 2 of x gelijk aan 2, soos het eindelijk net een antwoord is. So is het 3 antwoorden, maar 2 van die antwoorden is precies diezelfde. Nou wat ons sê, wanneer ons 2 antwoorden krijg, het precies diezelfde is, wanneer het parabolisch is, so kwadratische vergelijking is, dan betekent een van sy draaipunte gaan op die x-as lê. Ons praat ook een van die wortels, of twee van die wortels is dieselfde, nee, twee van die nulpunte. Dis al die name wat ons gebruik vir die x-afsnitte. Dan sê, kom ons kyk gou na die volgende ene. Met die volgende ene het ons dan weer eens, kan ons nie dadelik sien wat k se waarde gaan wees nie. So hierso gaan ons die x-kwadraat minus 2x, ons gaan nie die haakje uitmaal nie, want dan kry ons x tot die mag 4. So hier geef een aanduiding van wat k gaan wees, x-kwadraat min 2x. Maar hierso het ek 2x-kwadraat min 4x. So wat maak ons? Ons factoriseer eers, haal het 2 uit, nou kry ons nog een x-kwadraat min 2x. Nou eers gaan ek sê, kom ek stel k gelijk aan x-kwadraat min 2x. Nou gaan ons k invervang, kry ons k kwadraat plus 2 mal k minus 15 is gelijk aan 0. Daarvoor kry ons een punt en nou word het net een gewone vergelijking. Factoriseer 1 punt, elke k se waarde wat ons kry, k gelijk aan 3 of k gelijk aan minus 5, want daar is die k wat ek wil oplos nie, nou vervang ek k weer terug met x kwadraat min 2x en ek gaan daar ook dit doen. Daarvoor kry ek een punt. Skryf hom in die standaard formaat al twee kante, so bring hy 3 oor, so en toe word die minus 3, bring hy minus 5 oor, daar kan toe word plus 5, nou staan hy in die standaard formaat, omdat dit een kwadratische vergelijking is, moet ons een kant nou lê. En nou gaan ek, hierdie kant kan ek factoriseer, 2 stille haakjes, hierso wil ek nou net bykie split, so ek gaan hierdie papier opsit daar, dat ons daar 1 en 2 hou, kom ons kyk eens na hierdie antwoorde, so hierdie, kom ons toets, min 3x plus x is min 2x, x kwadraat min 3. Daar kry ek een punt van my factorisering en kry ek dus 2 antwoorde. X gelijk aan 3 en x gelijk aan min 1. Nou aan die ander kant gaan jy kan sien, dis 2 soortgelijke antwoorde, of soortgelijke term, tekens binnen die haakie. So is haakie, haakie, x en x beslis. Maar die faktore van die is, of van die 5 is 1 en 5. So daar is die manier dat ek minus 2 gaan uitkom nie. En dit beteken, ek gaan hier so die formule gebruik. So dit is wat ek nou gesê het, as ons die formule gebruik, ek skryf eers ons formule neer, x gelijk aan min b plus of minus, ek gaan dit bykie oorskuif, plus of minus b kwadraat min 4ac, alles op 2a. Nou kan ek mos kyk, a se waarde is 1, b se waarde is min 2, en c se waarde is plus 5. Vervang het binnenin, die vergelijking in, b en b, en dan a's waarde van 1 daar en 1 daar. Nou vereenvoudig ek dit, en kry ek dit. En omdat ek een negatief binnenin die vierkantswortel het, jy kan maar sê negatief binnenin een wortel het nie. Daarom sê ons, daar gaan geen oplossing wees nie, so daar is glad nie wortels vir hierdie. So dit is waar my punt lê daar. Ok. En dan kom ons kyk verdere punte wat ons sou kry hierso, gaan wees vir die invervanging binne die, vir die vereenvoudiging 1, 2, en dan leer ek te sê, dit is geen oplossing. Kom ons kyk gou die volgende som. Nou, as ek hierso, onthou ons eerste stap wat ons breek het, is om vir die KGV te kry, recht hier te maal met die KGV. Maar nou sien ek hier soos een kwadraat en die ene was op 1. En dit beteken gaan die kwadraat moet maal met die kwadraat. Daardig gaan ek tot die mag 4 hee en gee dit vir my een indikatie dat ek die K-methode gaan gebruik. Nou, wat belangrik is ook hier so, is dat ek kyk hier na die noemer. Omdat die onbekende in die noemer voorkom, weet ek gaan daar beperkings wees. As ek die gedeelte sou factoriseer, kry ek x, hakkie x min 3. So ek weet dat x mag nie 0 wees nie, en x mag nie gelijk wees aan min 3 nie. Mag nie gelijk wees aan plus 3 nie, jammer. X min 3 is 3, min 3 is mis 0. Ok, so, kom ons kyk, waar gaan ons k gelijk aan stel? Daie hele gedeelte daar kan ons k word, daie hele gedeelte daar kan k word. So dan kry ons. As het ek gesê ook, kan nie met die KGV maal nie, want dan kry ons 'n 4 graadse vergelijking. Dis k-methode. So dan sê ons, stel k gelijk aan x kwadraat min 3x, nou gaan vervang ons dit in, kry ons k min 2 is gelijk aan 8 op k, daarvoor kry ek 'n punt.
As ek nou verder sou gaan, gaan ons kry verwyder nou die KKV maal regteer met 'n K. So kry K kwadraat minus 2 maal K is 2K en aan daai kant ek maal met K van die K weg. Verwyder die breekteer regteer met die KKV te maal. Daar gaan ons om 'n standaard formaat skryf. Ons gaan dit faktoriseer en dan kry ons twee antwoorde. Dis is klaar gefaktoriseer het belangrik toets, minus 4k plus 2k minus 2k, k kwadraat minus maal plus minus 4 maal 2 is 8. Die kry is twee antwoorde vir k, k gelijk aan 4 en k gelijk aan minus 2. Nou kan ons k gaan terugvervang met wat x is, daarvoor kry ons 'n punt. En nou word dit twee kwadratiese vergelykings wat ons kan oplos, so dan kry ons hierso. X kwadraat in die standaard formaat, x kwadraat min 3x plus 2 in die standaard formaat, en faktoriseer ons al twee kante gefaktoriseer. Daar sy en daar sy, en dan kry ons 4 antwoorde. X gelijk aan 4, x gelijk aan min 2, x gelijk aan 1, en x gelijk aan 2. Daar sy, gaan nou weer opstel, en kyk ons na, ek denk die laaste ene dan, as nog twee kies oor. Ok, graad 11, dadelijk kan ons hier so sien, dat die gedeelte en die gedeelte is amper dieselfde, maar nie helemaal dieselfde. En so eerste ding wat ek wil doen is, ek wil dit dieselfde maak. So ek gaan hierdie omdraai, en die teken verander. As die teken verander, kan ek daar so 'n punt kry. Ek gaan ook vir my skryf, dat dan k is dan ons gelijk aan x kwadraat min 6x, so daar kry ons k se waarde en ons vervang dit terug daar binnenin. Uit hierdie gedeelte uit kry ons ook die beperkings, x mag nie gelijk wees aan 0 nie, en x mag nie gelijk wees aan 6 nie. So as een van my twee antwoorde 0 of 6 is, weet ek hoe daar so skryf nie van toepassing. Okay. As ek hierdie klaar gekry het, verwyder die breek, maal regteer met die k, met die kgv, so gaan regteer maal met k, kry ons k kwadraat, minus 10, is gelijk aan minus 3k. Hierdie is nie in die standaard formaat, dit is wel een kwadratische vergelijking, so ek wil 'n 0 hê aan die rechterkant, so ek vat hierdie minus 3 en ek skuif hom oor na die ander kant toe. Geskryf in die standaard formaat, daarvoor kry ons 'n punt, nou kan ek faktoriseer. Nou kom ons kyk gou hierso, faktore wat ek kan gebruik is 5 en 2, min 2k plus 5k is plus 3k, en nou gaan ons die x weer terug vervang. So ek kry, sorry, jammer, ek kry eerst k se waarde, k se gelyk aan 2, k se gelyk aan min 5, kan ons x weer terug vervang. 2 daar, skryf dit in die standaard formaat. In die standaard formaat geskryf, en nou gaan ons dit net verder oplos. Nou, we gaan sommer alles ooplaat, kan ons hier so kyk, hierdie ene kan faktoriseer, x min 5, x min 1, so daarvoor kry ons 'n punt, en kry ons 1 punt en 1 punt daar. Hierdie ene kan nie faktoriseer nie, ons gaan nie by min 6 uitkom nie, maak ons gebruik van ons vierkantsformule, okay, en ons vervang A, B en C se waardes in. Kry ons dan in sy eenvoudigste wortelvorm, hierdie is nog nie sy eenvoudigste wortelvorm nie, dit is 3 plus of minus wortel 11, soos wat die saakrekening aan dit vir jou sal gee. Okay, kom ons kyk gou na die volgende ene. Volgende ene is so, hierdie kan jy dadelijk sien, het ek x plus 1, tot die mag 4, minus 10, maar x plus 1. Okay, en hy is in die standaard formaat te skryf. So, kom ons sê, laat k gelijk is aan x plus 1 se kwadraat. So, omdat dit klaar 4 mag is. So, daai word dan k. So, kry ons daai 4 van hulle, so dit is k kwadraat min 10k, dan kry ons k min 9, k min 1. En dan kry ons twee waardes vir k, 9 en 1. Nou kan ons x kwadraat plus 1, of x plus 1 hakkie kwadraat vervang met 9, en x plus 1 hakkie kwadraat vervang met 1. Nou kan ons of uitmaal, of hierdie sê, kwadraat gelijk aan 'n konstante waarde, maar dat is net 1 term en 1 term, want dit is mos in die hakkie, kan ons sê x plus 1 hakkie kwadraat gaan gelijk wees aan plus of minus 3 en x plus 1 hakkie kwadraat gaan gelijk wees aan plus of minus 1 en dan kan ons daarna
vir x oplos. Dit is presies wat ek gedoen het daar. So dis x plus 1 is gelijk aan plus of minus 3, x plus 1 is gelijk aan plus of minus 1. As ons sê plus 3, dan sê ons x plus 1 gelijk aan plus 3, wat is die 1 oor die kant, word het 3 min 1, en dit geef my 2. As ons sê min 3, wat is die 1 oor die kant, word het min 3 min 1 min 4. Plus 1, dan is het plus 1 min 1, is het 0 min 1, aan hierdie kant, vat die oor, geef my min 1 min nog 1, is min 2. Dan is hy. Is dan hierdie oefeninge, sterkte en lekker oefening.